Goeiemôre. Hoekom is dit belangrik om myself te vergewe? Een van die moeilikste dinge in die lewe is om jouself te vergewe. In jou hart hou jy vas aan jou skaamte, verwyte en skuld. Jy weet God het jou vergewe, maar jy kan net nie laat los nie. Dit is volbring, sluit jouself ook in. God hou nie rekord nie, hoekom wil jy? Ons wil ons eie veroordeling hoër ag as God se oordeel. So ver as die ooste van die weste is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Psalm 103 vers 12. Dit is natuurlik 'n proses om jouself te vergewe. Dis 'n keuse wat jy daagliks herhaal totdat dit wortel skiet in jou hart. Jy moet jouself daaraan herinner dat God jou vergewe het en dat jy sy vergifnis werd is. Mistakes are heavy burdens to carry. Dit is makliker gesê as gedaan om jouself te vergewe. Die probleem is dat jy so swaar dra aan jou skuld dat jy nie kan groei en vorentoe beweeg nie. Dit maak dat ons negatief teenoor onsself is en later glo ons hierdie leuen dat ons dit nie werd is om vergewe te word nie, dat ons nie die goeie in die lewe verdien nie en dat ons onsself minderwaardig ag. Dit is menslik om foute te maak. Dit beteken nie dat dit 'n aanvaarbare optrede is nie, maar dat ons daaruit sal leer en groei uit hierdie foute. Ons is so ongeduldig en ongenadig met onsself. Ander mense kan foute maak, maar jy blameer jouself vir elke klein dingetjie. Om jouself te vergewe, aanvaar jy die verantwoordelikheid van jou eie menswees en die krag van God wat jou dra. Wanneer ons sondig, weet ons dat ons ons verhouding met God vertroebel. God kan, soos met Dawid en Batseba, die gevolge van ons sondes gebruik om te groei in ons verhouding met hom. Dit is deur God wat ons karakter daardeur kan bou, deur die slegte te gebruik, sodat die goeie daaruit kan voortspruit. Ons is vry. Jy kan jouself vergewe, want Christus het jou klaar vergewe. Ons ontvang nie net van God of vergifnis nie, maar ook die gevoel van vergifnis wanneer ons ons sonde bely. Die duiwel hou daarvan om ons gedurig te herinner aan ons foute en ons mislukkings. Sy hoofdoel is om ons verhouding met God te vernietig. Bestraf die duiwel en weet dat God jou reeds vrygespreek het. Here, help my om myself te kan vergewe, om nie elke keer wat ek my skuld by u voete plaas, dit weer op te neem en vir myself te hou nie, maar dit by u te los. Amen.